Die koronavirus het 'n werklikheid in Suid-Afrika geword en onlangs het Bill Gates gesê dat hierdie een van sy grootste lewenslesse is wat hy geleer het, dat virusse maak nie saak of jy ryk en of jy arm is en wat jou velkleur is nie, dit raak ons almal. En gisteraand na die president se aankondiging dat ons land nou tot 'n stilstand geroep word om die virus te bekamp, het ek besef dit raak ook alle lande en dit raak ook alle industrieë. Van Toonserie se kant af wil ons net vir almal sê baie sterkte in hierdie slegte tyd wat vir ons voorlê. Ons simpatie met elkeen, ons weet dit is moeilike tye. Die 17de April gaan ons weer ons deure kom oopmaak en gaan ons voort soos normaal en vasbyt tot dan, ons dra saam met julle aan hierdie juk.